gemeente op hierdie punt, kom ons sing 'n lofsang. Doen dit stadig, maar net weer 'n bietjie verduidelik en ons gaan, dis eintlik twee na mekaar kom sing. Ons sing eerste Psalm 488, net die eerste strofe, daar is skyn die lig vir die nasies, waarna ons direk gaan oorgaan na so om 'n Kersfees, strofe 1 en 3, 5, 8, of 3, 8, 5, 8, en waar dan die weer die sitplekke kan inneem vir die volgende gedeelte, ons gaan saam lees. Maar kom ons sing nou staande saam met volle bors, Psalm 488, en dis dan 358, strofe 1 en 3.